Ek is Pietie van Aarde en ek is bevoorreg om van die oudste gemeentelede hier te wees. My vrou en ek het 'n huis gebou in Jacaranda, laat bou in Jacaranda-straat, en ons het in 1962 hier ingetrek en by die moedergemeente ingeskakel. Ek is so ongeveer 'n jaar later as ek gekies as diaken daar, en toe die gemeente nou afstig, het die diakens en ouderlinge wat in hierdie gebied van die huidige Kuilsrivier Suid nou is, almal oorgekom en ons het Dominee Zietsman is beroep en dit was die eerste kerkraad gewees van die gemeente. Baie min, ons het sommer om 'n tafel gesit en kerkraadsvergaderings gehou. Nou destyds was hulle baie gesteld op gemeentegrense en die gemeente, alhoewel hy baie kleiner was, het geweldige gebied gedek. Dit het begin by Hoopstraat, van Hoopstraat van bo na onder, en dan af tot by die stasie, daarvan af tot by Eerste Rivier, waar daar 'n klein kerkie gewees het, wat nou nog daar is, maar nou nie meer gebruik word nie. Of deur 'n ander geloof geakkommodeer word. En van daar, van Eerste Rivier, Pniel was ook daar jaar ingesluit by die gemeente. Van Pniel af het dit geloop, het die grens geloop tot by die oostelike deel van Vlottenburg. Ja, ek dink Vlottenburgpad. Van daar af op tot waar die lookout nou deesdae is, en dan af tot in die dorp en weer af tot by Hoopstraat. 'n Geweldige gebied. Maar in elk geval, ons is toe aangestel as diakens, ouderlinge, en ek kan nou nie meer onthou wat die eerste wyk is waar ek 'n diaken was nie. Maar dit was lekker daar gewees. Jy het eintlik, as jy die maandelikse dankoffers gaan optel, dat jy gaan kuier by die mense. En jy moes net altyd vir jou werk speel. En so natuurlik het die gemeente nou uitgebrei en meer kerkraadslede, en toe daar behoefte gekom vir die bou van 'n kerk. En toe is die eerste kerk gebou wat nou die huidige saal is. Daarna het die saal te klein geword en is die kerk soos 'n kerkgebou soos hy nou is gebou. Nou met daai kerkgebou het die gemeente werklik saamgewerk. Jy kon in die ou wyk ingaan en mense het vir jou gebel by die huis en gesê, "Ek wil graag Saterdag werk." Die reëling was geweest, jy is veronderstel om 'n uur te kom werk. Maar mense het die hele oggend gekom werk. Hulle het nie omgegee nie. Ons het sement gemeng. Ons het kruiwaens gestoot. Ons het tot 'n mate gebou. En daar was 'n absolute samehorigheid in die gemeente gewees. Dit was lekker daar gewees. Die vrouens het gedurig koffie aangedra, koeldrank, toebroodjies gemaak en ons bedien ons manne wat gewerk het. En so het dinge nou maar aangegaan tot waar die gemeente nou min of meer vandag is. Inwyding van die nuwe kerk, as ek nou so kan noem, was 'n baie groot geleentheid. Daar is stoele ingedra en daar is langs die kante gestaan. Predikante het gekom van wat voorheen al hier was en dit was 'n absolute groot geleentheid geweest.